ek wil 'n vraag vra. Veronderstel wat Christ Team International preek is die nuwe progressiewe woord van God. Veronderstel dit is die waarheid. Veronderstel dat dit die antwoord is om die kerk vry te maak uit die kettinge van onakkurate waarheid of onakkurate stellings eerder as waarheid. Goeiedag vriende en familie. Sondag was daar 'n berig in die koerant gewees van 'n kerk, Christ Team International, met hulle leraar Zandrey Strydom wat basies aangevat was oor sekere dinge wat in die kerk gesê is, geleer was en gepromoveer was. Ek het na dit gekyk omdat ek myself in 'n kerk is en 'n bietjie ondersoek ingestel en ook gekyk na Zandrey se berig en wat hy self op sy YouTube kanaal gesit het waarin hy verduidelik wat hulle in glo en hoe dinge gesien word in sy perspektief. En ek wil net sê, jy weet, die woord leer ons as die Christene van God, as die mense van God, dat ons moet alles bepaal deur die woord. Die woord is die laaste standaard en daarom as ons na dinge toe kom wat ons verstaan, teologie, dinge oor God, oor ons verstandhouding en manier hoe ons met mekaar reageer ensovoorts, moet ons dit altyd Bybels doen. Zandrey sê in hierdie klip wat ek net vir julle gewys het, sê hy basies, as hierdie waarlik 'n progressiewe woord van God af is, moet ons dit ondersoek. En ek wil dit verwelkom vandag. En ek is baie dankbaar vir net die openheid van dit. En laat my ook toe net gehou vir julle 'n versie te lees van die Handelinge kerk waar hulle ook praat. En dit sê die volgende in Handelinge 17 vers 11 oor die Bereane. Dit sê die volgende, dit sê die mense daar was ontvankliker as die mense in Thessalonika en hulle het met groot belangstelling na Paulus se boodskap geluister. Luister hier, hulle het elke dag die skrifte ondersoek om te sien of dit wat Paulus en Silas gesê het, so was. Paulus en Silas is sonder verraad. Hulle is geseend van God om te preek, maar tog het die mense na wat toe hulle gegaan het, het die Bereane hulle boodskap gevat en dit opgeweeg met die woord van God. En dan sê Paulus homself aan die Korintiërs kerk, en ek wil dit ook vir jou lees, in 2 Korintiërs 11 praat hy spesifiek in vers 2 en hy sê, ek is jaloers oor julle, want julle is soos 'n jong meisie wat ek aan net een bruidegom toegesê het en wat ek daarom vlekloos van Christus wil oorhandig. Ek is tog bang dat julle gedagtes weggevoer word en julle opregte en suiwerheid toe doen aan Christus, net soos die slang Eva met sy listigheid verlei het. Nou luister wat hy sê in vers 4, hy sê, as iemand 'n ander Jesus kom verkondig as wat ons verkondig het, of 'n ander gees, of 'n ander evangelie aanvaar, en dan sê hy vir hulle, as die wat julle van ons ontvang het, is julle so maklik tevrede daarmee. Paulus praat, en hy sê vir ons in die woord, hy sê in die eerste plek, dat ons moet nie net enige teorie oor Christus, oor die evangelie en die gees, aanvaar nie. Ook wil ek weer net sê, in Handelinge 17 sien ons ietsie, 'n gehalte in die kerk, waar hulle ondersoek het. So as ons vandag kyk na wat basies gepromoveer word in hierdie kerk, en ons kyk en ons ondersoek, moet ons eerlik wees en vra of weeg dit op met dit wat Paulus uitgelê het vir ons. Ek hoop ons kan kyk na daai drie dinge. Ons kan kyk na die bedoelinge oor Christus, ons kan kyk na die Gees en ons kan ook kyk spesifiek na die spesifieke woord wat geleer word in hierdie kerke. By Christ Team International is ons uitverkoop vir die waarheid. Hoe vreemd of snaaks die Gees van God uiting daaraan gee. Ons het nog nooit instansie aangevat nie. Ons vat lering aan. Nog altyd deur die Bybel het God sy plan op een plek uitgespeel. Selfs na die Bybel deur baie herlewings het God dit altyd op een plek gedoen. Hy werk in almal wat geroep of mee verbond gesluit was deur die kruis van Jesus Christus of onlangs na die kruis weergebore is, maar om almal deel te maak van een plan. Christ Team International wil as vriend van God antwoord op sy hartsbegeerte en die plan van God uitleef. Elke liewe seisoen in die Bybel, elke liewe progressiewe woord van God deur die profete, manne van God, konings, priesters, Jesus Christus, Petrus, Paulus, Martin Luther, Nikki van der Westhuizen, Kobus van Rensburg ensovoorts wat vir ons 'n generasie gee van vorige leiers wat
dinge interpreteer en volgende leiers wat dinge wat vir ons generasie gee van vorige leiers wat dinge sis interpreteer en volgende leiers wat dinge so interpreteer. Vriende, ons word gesê en aangemoedig om te sien dat hierdie kerk basies uitverkoop is aan die waarheid. Laat ek net sê, Jesus maak dit absoluut suiwer en helder vir ons oor wat die waarheid is. Johannes 17 vers 17, Johannes 8 vers 32, Johannes 6 praat in Paulus en hy sê dat die woorde wat hy het is die waarheid. Maar Jesus gaan ook verder en hy sê in Johannes 14 vers 6 dat hy is die weg en die waarheid. So Jesus personifiseer die feit dat hy die waarheid is. So as ons wil weet wat die waarheid is, as ons wil kom tot 'n verstandhouding tussen ons en die waarheid, moet ons na Christus kyk en wat hy gesê het. Hy praat ook en hy sê dat, jy weet, as God iets doen en as God iets uniek sê, dan gebeur dit in sekere plekke in geïsoleerdheid. Jy weet, ek wil net sê, dit is verskriklik gevaarlik om na waarheid te kyk deur daai perspektief. Dit is so asof sekere mense kredietwaardigheid wil gee aan dit wat hulle sê, al is dit nie Bybels nie, deur om uit te wys, maar ons sien genesings, maar ons sien sekere wonderwerke, ons sien al die wonderlike dinge, ons moet die waarheid hê. Laat ek net sê, dat indikasie van die bonatuurlike is nie 'n indikasie van die waarheid nie. Ons sien genesings in baie ander velde en ewen in ander gelowe. So dit in itself is nooit die maatstaf van ons geloof nie. Hy gaan ook dan verder en hy sê dat Christendom International wil graag die spraakbuis of as vriend van God praat. Laat ek ook net sê dat die Jehovah getuies, die Roomse Katolieke Kerk en baie andere het basis geglo aan monoepiskopus waar die kerk en die autoriteit van die kerk kan praat oor die waarhede van God en wat net hulle sê is die waarheid van God. Ons moet baie versigtig wees as iemand in daai lyn begin praat. Hy gee dan lyn van mense wat gekom het om vir ons die waarheid te gee. Hy sê Jesus Christus, Paulus, Martin Luther, Kobus van Rensburg, Niekie van die Westhuizen. En laat ek net sê, is regtig wat Zander glo van Jesus Christus en Paulus op dieselfde vlak as dit wat Niekie van die Westhuizen, Kobus van Rensburg en Martin Luther gesê het. Laat ek ook net sê dat in die reformatie het Martin Luther gepraat van vyf goed, wat baie belangrik is, ek dink wat baie geldig is. Nommer 1, hy het gepraat van sola scriptura, hy het gepraat van die Bybel en die skrif alleen, as soort van die grondvesting van ons geloof. Dan praat hy van sola Christus, dit praat dat ons gered is net deur Christus alleen, sola gratia, deur genade alleen, sola fide, deur geloof alleen, soli deo gloria, aan God alleen die eer. Ons kan sien dat Martin Luther gepraat het oor iets wat Bybels is, maar ons meer het altyd aan dit wat Jesus gesê het in Paulus onder aan inspirasie volgens Hebreërs 1 vers 1 tot 3. Vir jare in die Pinkster waar ons groot gemaak geraak het, was die doping met die Heilige Gees die ultimate teologie. Dit was die grootste ding wat met jou kon gebeur het. Kyk, jy kon 'n kind van die Here wees, jy kon gedoop gewees het en al daai goeters, maar jy moes gedoop geword het met die Heilige Gees. En ons het daai jare geglo in ons onkunde of in die gebrek van openbaring kennis, het ons geglo as jy nog nie in tale praat nie, het jy nog nie die Heilige Gees ontvang nie. Later het ons begin leer, as jy Christus in jou het, het jy die volheid van die Godheid in jou. Dus het jy die Heilige Gees en jy moet net ontdek wat al die vermoëns is, waarvan een van hulle is om in tale te praat. So ons het so 'n bietjie aanpassings gemaak en daarom is ons teologie wat ons preek bietjie anderster as die Pinkster teologie waarin sommige van julle dalk ook groot geword het. Maar uiteindelik is die Heilige Gees se inwoning nie die groot plan van God nie. Want die Heilige Gees is eintlik God se boodskapper om jou te oortuig van die baie meer wat in jou kom woon. Naamlik die volheid van die Godheid in Christus. Vriende, ons sien 'n verskriklike hoë pragmatiese spiritualiteit. Christendom International is 'n nuwe pragmatiese spiritualiteit wat maar net die ou pragmatiese spiritualiteit vervang. En as ons kyk na die hoof en die werking van die Heilige Gees,
weet ons vir feit dat die Heilige Gees in die woord van God is beskryf as 'n persoon in wat betrokke was by die skepping volgens Galasiërs 1 vers 2 in Psalm 33 vers 6. Ons kan sien dat Ananias en Safira spesifiek vir die Gees van die God lieg volgens Handelinge 6, maar ons kan sien dat die werk van die Heilige Gees is dat hy ons kinders van God maak deur ons geloof in Christus volgens Johannes 14 vers 16 tot 20. Ons sien ook dat die Heilige Gees in Jesus Christus 'n basis in my kom woon en die weldade van Christus in my bewerkstellig en hy laat my as kind van God volgens Galasiërs 5:22, Johannes 15 vers 1 tot 5 vrugte voortbring wat in my bekering pas. Ons kan ook sien dat die Heilige Gees is as trooster in Romeine 8 vers 16, Filippense 2 vers 1 tot 2 en ook in Johannes spesifiek 14, 15, 16 kan jy ook gaan kyk na die hoofstukke, maar die Heilige Gees homself altyd by ons is 'n feit volgens Johannes 15 vers 17. Maar wat ons sien hierso is dat dit gesê word dat die werking van die Heilige Gees is nie die groot plan van God nie. Die inwoning van die Heilige Gees is nie die groot plan van God nie, maar dat die persoon van die Heilige Gees is om die baie meer dat God toestand in jou op te wakker sodat jy meer van God kan hê en inwoning van God kan beleef deur jou lewe. Weereens, die Gees van God in my oortuig my volgens 1 Johannes hoofstuk 2 van die persoon van Jesus Christus. Daarom kan ons sê dat die mate van die Heilige Gees wat hy plek gegee word in my lewe is daar sekere vervullings wat beklemtoon word in my lewe. 'n Vervulling is dat byvoorbeeld ek nie meer van die Heilige Gees moet kry nie, maar die Heilige Gees meer van my moet kry. Dat die Heilige Gees meer van my oorgawe soek in my daaglikse lewe, in my aflê van die sonde, in my vertroue op hom in elke dag in my lewe, in my studie van die woord en in die openbaring van homself teenoor my, in my gebede teenoor God. Ons kan sien dat die Heilige Gees daar is vir ons. Maar laat ek net dit sê, die Heilige Gees is nie daar net om jou wonderlike dinge te laat doen nie. En ja, die Heilige Gees is daar sodat ons kan gaan in die krag van die Gees van God om die woord te bring aan die nasies. Maar daai krag in die woord is nie noodwendig net wonders en tekens nie. En dit lyk so half vir my of Christ Team International sien dat die werking van die Heilige Gees is net sienende aangaande dit wat ons doen met die bonatuurlike. En weer eens, dit is baie baie gevaarlik. Die inwerking en inwoning van die Gees van God is om my gelykvormig te maak aan Jesus Christus. En dit is 'n proses wat plaasvind volgens 2 Korintiërs 3 vers 18 waar ek gedurig onder die Heilige Gees is en deur die Heilige Gees gemaak en gevorm word in die positiewe beeld van Jesus Christus. Die positiewe beeld van Jesus Christus is om omvanklik en relevant te wees tot my omstandighede waar ek is, maar laat ek net weer eens sê, die Heilige Gees bring heiligmaking. Hy maak my dat ek die vrugte dra wat by die bekering pas en hy bring my in absolute verhouding met die Vader sodat ek deel aan hom kan hê deur Jesus Christus. Dis die werking van die Heilige Gees in ons. God maak alles na sy saad of sy soort. Elke saad en elke spesie het saad in hom sodat hy die voortbestaan van hy spesie kan verseker. Nou dink gou by jouself, nadat God die mens gemaak het na sy beeld en sy gelykenis, toe sê hy wat vir hom? Okay, gaan bewoon die aarde, bewerk dit, wees vrugbaar en vermeerder. Dit beteken, gaan maak babetjies, gaan maak baie van hulle, maak die aarde vol van mense. Hoekom? Want mense is 'n godsoort. Is 'n godsaad, is 'n godspesie. So dan sal die aarde vol word van God se heerlikheid. Sy beeld, sy gelykenis, sy geslag, sy kinders, 'n pa met 'n aarde vol van familie. Wat dan kan heers, want 'n God kan heers. Gode kan dan heers, konings kan heers, priesters kan heers. Dit is wat ons oorspronklik ontwerp was om te wees. So dis hoekom God gesê het, gaan maak babietjies, vul die aarde, want jy is my soort, jy is my spesie. Toe dra mens die saad van God, die soort van God, so mense, net ek en jy, beskik oor die vermoë om die godsoort
of die godspesie of die godsaad te beskerm. Daarom oor al die jare was dit altyd mense wat die plan van God voortgebring het. Want die saad van God, die plan van God, die droom van God, is dat het uit mense uit sou kom. Hoor, dis regtig baie belangrik. Dis baie interessant dat dit wat Zander nou net hier gesê het oor die godsoort, godsaad, godspesie. Laat my baie dink aan mormonisme. Die mormone basies glo dat jy op pad is om 'n god te word. En dit is taal wat ons baie hoor in die prediking van wat Zander vir ons sê. En dit is net vir my, daar is so optimistiese opinie van die mens. En dit is baie snaaks dat die woord eintlik vir ons leer, Romeine 3 vers 23, dat almal het gesondig. Ons het God nodig. Man, dink aan Dawid in Psalm 51 vers 5. Hy sê, ek was in sonde gebore. In sonde het ek uit my ma se skoot uitgekom. Jy weet, dit is net, ons moet verskriklik pas op oor die ooroptimistiese opinie van mens, op so mate dat hy God gemaak word, en dan sê hy ook, ons is goede konings en priesters, hierdie taal verwar mense, en ons word, en ek seker hulle sal sê, ons is klein gode, ons is nie die God nie, ons is klein gode met 'n klein gee, en ons is God se saad, en ons is God se voortbestaan, laat ek nie vir jou sê, God is uniek, daar is net een God, en of jy ons nou klein God maak of 'n groot God, it's just very confusing. En ek wil ook net sê dat dit maak nie saak hoe goed jy dink jy jouself tot vervulling bring nie. Jy sal nooit soos God wees nie. Daar is net een God en aan hom kom al die glorie en die eer toe. Net baie snaakse antropologiese siening en stellinge wat hier gemaak word. Wat is jou reaksie op beweringe dat jy 'n kult of 'n sekte is? Ek antwoord, wanneer ek die definisie op die internet kyk van wat 'n kult en 'n sekte is, dan moet ek maar saamstem. Ons glo definitief nie in die onbybelse oorleweringe en tradisies wat maar net algemeen aanvaar word, maar nie bewys kan word uit die Bybel, die Hebreëus of die Grieks nie. Vriende, weer eens hier, gee Zander geen verduideliking van wat teen hom versprei word dat hulle 'n kult is nie. En weet jy, dat daar is so groot belangrikheid oor dit wat ons glo. En ek wil net sê dat, jy weet, ons moet weet as God se kinders wat is 'n kult is. Kom ek gee vir jou 'n skrifgie wat Paulus sê in Galasiërs 1 vers 8. Hy sê die volgende, hy sê, maar al sou ons of 'n engel uit die hemel julle evangelie verkondig in stryd met die wat ons julle verkondig het, laat hom 'n vervloeking wees. Daar is 'n verskriklike aanslag op die werk en die persoon van Jesus Christus. En ek wil net sê, hoe erken ek 'n kultus? Nommer 1, om 'n kultus te erken moet ek verstaan, ek moet kyk en sien wat die groep of individue glo oor Jesus. 'n Kultus maak Jesus niks minder as wat hulle self is of hulle leier is nie. Hulle probeer hom altyd 'n bietjie afbring op hulle vlak sodat hulle hom kan maak presies wat hulle wil wees. Die tweede ding van 'n kultus en om te erken wat 'n kultus is, is dat 'n kultus maak net hulle denkwyse die enigste denkwyse. Ons het baie duidelik gehoor net bietjie vroeër dat Zander sê, hierdie is 'n nuwe interpretasie. Hierdie is 'n nuwe. En God begin altyd met 'n klein groep en dan versprei dit in die wêreld in. Ja, dis hoe sektes ook versprei, Zander. Die derde teken van 'n kultus is 'n kultus gewoonlik verheerlik hulle leier. Nou 'n kultus gewoonlik sentreer op 'n man of 'n groep in hulle interpretasie van die woord. Gewoonlik in 'n kultus is 'n leier onfeilbaar. Die leier word gesien as God se enigste verteenwoordiger en partykeer in 'n kultus, as jy jouself van daai leier afsny, dan sny jy jouself sommer af van die toekomstige verheerliking en heerlikheid in die hemele. Jy weet, so, daar is ietsie in dit wat ons kan kyk. Zander het mooi verduidelik in hierdie klip wat hy gegee het van die kerk wat spontaan voor hom kom buig die dag na sy egskeiding. En weet jy wat, hy sê, ek het gesê ek wil geen part daarin hê nie, maar dan sê hy ook aan, maar die kerk het dit gedoen omdat ek as God se verteenwoordiger daar gestaan het. Laat ek net vir jou sê, geen mens op hierdie aarde het die reg om 'n verteenwoordiger van God te wees, but Jesus Christ nie. Jy weet, en ons kan nie 'n mens of 'n persoon verheerlik op 'n plek
waar hy enigszins die glorie van God die Vader kry nie. Hier is 'n ander ene wat jy ook kan jou sal help om 'n kultus uit te herken. Daar's gewoonlik 'n klein 'n klein verskywing van fondasie doktrines. Jy weet ons ja die goddelikheid van Jesus is nie belangrik nie. Die drie eenheid is nie belangrik nie. Jy weet daar's ons soveel mense en is altyd daai goedes wat op een of die dag inspraak maak op jou geloof oor God. En laat ek ook sê net vinnig, ons het nie baie tyd nie, maar die laaste teken van 'n kultus is daar sort of 'n herinterpretasie van sekere terminologie of 'n termes. Jy weet, ons het nou klaar gehoor soveel keer die saad van God in jou, die Christus, die herinterpretasie van die woord Christus, die herinterpretasie van die anointed one, die herinterpretasie van faith seed, wara, en dit gaan aan en aan, en dit klink of hulle jou taal praat, totdat jy hulle definisies verstaan van wat hulle sê. Ek glo as jy hierdie paar goeders in jou hart wegbere, sal jy definitief kan kultus herken. Kult volgens godsdienst is wanneer jy nie in die drie-enige God teorie glo nie, wat nêrens in die Bybel staan nie, maar vir die eerste keer, plus minus 300 jaar na Christus, deur 'n Nisia raad aanvaar was. Ons glo nie in 'n drie-enige God teorie nie. Ons glo dat die hemel is 'n koninkryk, en daar is net een God, God die Vader, en hy is die koning van die hemele. Jesus Christus, as sy eersgebore seun van God, nie God die seun nie, seun van God, was die eerste koning van die konings op die aarde. Die eerste van 'n nuwe Adam spesie. Dis interessant om te sien, dat Sander van die staanspoor af, sommer reguit sê dat hulle glo nie in Jesus Christus as God nie. Hulle glo nie in die drie eenheid leer nie. Kom ek sê net dit, baie, baie vroeg in kerkgeskiedenis was dit juist die punt wat 'n onderskeid getref het tussen wat orthodoks was en wat vals was. Interessant genoeg, in 325, hy is reg, praat daar, is daar 'n raad wat geroep word in Betanië, dis meer eendags Turkye, deur 'n man die naam van Hoseus van Cordosa. En Hoseus van Cordosa het basies die raad geroep om te kyk oor die plek van Christus in die godheid, of in die Engelse sê het mooi, in the Godhead. En daar was 'n biskop met die naam van Arius, en Arius het basies aangevoer dat Christus 'n geskepte wese was wat minder as God was. En die orthodoxe idee van die begrip van die woord was dat Alexandrus, of basies Alexander, basies gesien het en voorgestel het dat dat Jesus dieselfde substansie was as God. In die Griekse woord daarvan was die homoousios. Hy was dieselfde substansie as God. Ek het op my blog, wil ek net sê, ook opgesit al die interpretasies in geskiedenis het ek basies vinnig omskryf en het probeer baie maklik maak. Wat ons glo is dat God is een. Deuteronomium 6 vers 4, 1 Korintiërs 8 vers 6, Galasiërs 3 vers 20, 1 Timoteus 2 vers 5. Ons glo God is een. Geen manier dat ons sê God is nie een nie. Ons glo daar's een wese van God. Maar in hierdie een wese van God is daar drie persone wat gelykvormig is aan mekaar. Hulle is nie mekaar nie, maar hulle almal is God. Nou, dit is in staanspoor af ietsie wat jou ore sal maak reis. Maar die interessantheid daarvan is ons kan sê wat God is en wie God is in sy volheid, moet ons God wees om dit te beskryf. Daarom omskryf God homself in sy woord as een God in drie persone. En dit is wat ons sien in die skrif van die Ou tot die Nuwe Testament. Laat ek ook sê, en dit baie belangrik ag en sê, dat as ons na die Ou Testament kyk en die Nuwe Testament, sien ons 'n duidelike onderskeid tussen die persone van God. En as verskillende skrifies het ek ook gesê, ons kan sien duidelik dat hierdie onderskeid wat getref word in God se goddelikheid, is dat drie persone wat genoem word. En hierso is die ding. Daar is so 'n soort van 'n die Engelse sê 'n subordination, 'n funksionele ek sal nie sê 'n vernedering van die tussen die Vader, Seun en Heilige Gees om sekere rolle te vervul. Dis baie interessant, maar die werking van die drie eenheid in die Heilige Gees, die Seun en God die Vader het verskillende werke en different
role, soos die Engelse sal sê. Maar as ons kyk na kerkgeskiedenis, as ons kyk na die woord van God, ons kan byvoorbeeld sien in Johannes, Johannes 1 vers 1, in die begin was die woord was by God en die woord was God. Johannes in die einde 21 vers 24 maak dit maak 'n gelowige Thomas wanneer hy Jesus sien, dan sê hy my Lord and my God. Hy confess dit. Die apostel Petrus in 2 Petrus 1 vers 16. Paulus spesifiek in Kolossense 1 vers 16, Filippense 2 vers 5 tot 11. Ons kan sien ook met Matteus, Matteus 3 16, Matteus in die einde waar ons aangevuur word om uit te gaan in vers 28 vers 19. Ons kan aangaan en aangaan om te wys dat die kerkvaders en die apostoliese vaders geglo het in die drie eenheid. Jy kan ook gaan kyk na Ignatius van Antioch in die hy het gelewe van 30 tot 170. Praat hy van die drie eenheid. Ek dink aan soos Polycarp, Ignatius het 'n klag genoem maar Polycarp, Justin Martyr, Tatian, Irenaeus van Lyon, Tertullian, Hippolytus, Gregory, Origen, Athanasius. In jong kerkgeskiedenis was dit die orthodoxe template gewees wat die mense gebruik het. Daar is 'n drie enige God wat om ons by ons en onder ons kom woon het. Ek wil net sê dat as die belangrikheid daarvan nie in jou hart reflekteer nie, verstaan jy nie die drie eenheid nie. In die debat wat ek gehad het, en julle kan gaan kyk op YouTube met Yusuf Baks, praat ek spesifiek, dis ongelukkig in Engels, maar praat ek spesifiek oor die belangrikheid van die drie eenheid. Hoekom is die drie eenheid vir ons so belangrik? Hoekom is dit so kardinaal vir ons as Christene? Is dit net iets wat ons kan sê, weet jy wat, ons maak nie saak dat jy glo dit nie, dis ok? Nee, ons glo dat dit 'n definitiewe uitwerking op hoe jy God sien, hoe jy God aanbid en loof en prys en eer en God sy plek gee. Ons sal nou na hierdie klip ook kyk na 'n interpretasie oor Jesus Christus spesifiek van een van sy leraars. Maar kom ons kyk 'n bietjie verder. Ons glo in die heilige onsigbare God, Here van hemel en aarde, ons Vader, wat volgens Jesus Christus in Johannes 4 'n gees is. Ons glo dat die God homself deur sy seun sigbaar maak, waarvan Jesus Christus die eerste was. Jesus was bonatuurlik deur God geskep en gevorm en was gebore as 'n seun van mens, 'n vlees en bloed, wat vir 30 jaar lank geen wonders en tekens gedoen het nie, waarby hy 'n tweede keer van bo gebore is uit die hemelse Jerusalem en God se gees in hom in die vorm van 'n duif, soos in die vorm van 'n duif, in hom kom woon het, net soos wat God se gees in ons kom woon en hy toe die eerste seun van God geword het wat gebore was uit die hemelse Jerusalem. Van bo, Jesus Christus, Immanuel, God met ons of God onder ons omdat God eerste in hom gewoon het. Weet jy, dit is net skokkend om te sien wat van ons gevra word. Om te sê dat Jesus net 'n mens was. Jy weet, dit is net absoluut vir my obskuur en vir my hart om te sluk. Die rede is omdat ek weet Bybels, die woord van God praat in God en van Jesus in termes wat hom nie net 'n gewone mens maak nie. Ou C.S. Lewis het op een tyd gesê, basis as jy kyk na hierdie wonderlike God en wat Jesus Christus is, was Jesus oor die dinge wat hy gesê het, was hy definitief nie 'n gewone mens nie, maar hy was of mal, of hy was 'n leenaar, of hy was absoluut God. En ek wil sê, hy was absoluut God. Hoe weet ons dit? Wel, as ons kyk in die woord, en jy kan deur verskeie dele gaan, spesifiek in die woord van God self, waar hy praat van die eer wat Jesus aanvaar, waar ons Jesus aanbid soos God, en waar ons tot bid na Jesus toe in sy naam, ons vra tot in sy naam, dan is daar kenmerke oor die alwetendheid, oor die kragtige dade, oor die ewigheid van hom, wat ons kan sien in die woord van God. Ons kan sien die name wat Jesus besit van God die Vader, soos Kurios, Theos, Lord, God. Hy word gesê as Lord en God. En dan kan ons kyk na sy dade. Sy dade ontbloot vir ons dat hy waarlik God was in sy skepingswerk en ook in sy oordeel van die mens. En dan kan ons ook sien, in die Openbaring, kan ons ook sien dat hy gaan en hy sit, en ook in Hebreërs 1, sit hy op die troon van God, singular, throne, one throne,
of God. En hierdie Jesus is die een wat ons 'n nalatenskap, 'n nalatenskap los van wat hy Christus is. En snaaks genoeg, jy weet, versie soos Johannes 1 vers 1. In the beginning was the word was with God and the word was God. You know, die Grieks maak dit so reguit vir ons. En arche, en logos, kai logos, en prostom theon, kai theos, hologos. Die woord was God. Jy weet, en jy kan oor die Grieks gaan en sê, ek het my Bybelkonkordansie en my Strangs, en jy kan alles verdraai soos jy wil, maar as jy kyk byvoorbeeld na wat Thomas sê in Johannes 20 vers 28, dan sê hy, my Lord and my God. Nou in die Grieks is dit ho kaimo, kaio theos mo, my Lord, my God. Dit is nie, oh my God, my Lord, jy is nog lewendig nie. Nee, hy aanbid Jesus, ons kan sien, en Jesus, wat in Jesus? Jesus sê vir hom, Jesus gaan hom tegemoet en sê vir hom, is omdat jy, jy weet, dit is omdat jy my gesien het dat jy glo, Thomas. Jy weet, Jesus bestraf hom nie en sê vir hom, my nie aanbid nie. Nee, Jesus laat dit toe. So ons kan deur die woord gaan, ons kan deur die Nuwe Testament gaan en ons kan toelaat dat Jesus God is. Ek wil jou gou iets lees, Niels Labeskagh nie, op sy Facebook page, het Theo Bauman basis vir 'n vroukie geantwoord met die naam van Teresa. Oor haar en sy het opgetel dat hulle glo Jesus is nie Christus nie. En Theo sê die volgende. Hy sê, jy sê self dat Jesus Christus is die Seun van God en nie God die Seun nie. Sy het dit nie gesê nie, maar in haar geval, Jesus Christus was gehoorsaam aan die Gees van God en ook gebid tot Vader. Dus verklaar hy self dat hy nie God is nie. Hy het self ook as gevolg van godsdienstige inspraak die funksies van God verwarm die drie eenheid. Of hy sê, ek het self ook as gevolg van godsdienstige inspraak die funksies van God verwar met die drie eenheid. Ek self het ook baie funksies, pa, eggenoot, seun, broer, skoonpa, direkteur en so aan die lys aan, maar ek is steeds net een persoon. Hoop jy verstaan. Laat ek eers sê, dat ek het mooi afbreek van, Niels sê net daarna, dankie toe, dit was goed geantwoord. Dit wys my dat hierdie kerk het nie idee waaroor die drie eenheid gaan nie. Laat ek net begin om te sê, dat as ons kyk na sy eerste stelling wat hy sê, dat Jesus is Christus is die Seun van God, maar nie God die Seun nie, verklaar dit dan nie in die woord van God, die rekenskap wat Jesus gee as die Seun van mens nie. Die unieke Seun van mens. Johannes 1 praat van die monogenes in vers 18. Hy praat van the uniqueness of the Son of God. En weet jy, ja, ons is allemaal seuns, en ons is allemaal seuns gemaak volgens Paulus, deur die aanneming, maar Jesus was die Seun volgens die woord van God in sy natuur. Groot verskil. Groot verskil. En daarom kan ons sê dat Jesus was God die Seun. Ja, hy was. En weet jy wat, die tweede ding wat hy sê is, Jesus Christus was gehoorsaam aan die Gees van God en het ook gebid tot die Vader. Dus verklaar hy dat hy self die God is nie. Net omdat Jesus gebid het, beteken het nie, hy was nie God nie. Daar is nog steeds, die Griekse woord vir dit, die Latijnse woord is die communicatum idiomatum, die Griekse woord is die perikoresis, die mutual indwelling, hoe hulle met mekaar communikeer, hoe hulle met mekaar verwantskap het, hoe die Heilige Gees communikeer met die Seun met God, en God die Vader, met die Heilige Gees en die Seun van God. Dit sê niks as Jesus Christus bid nie. Ons glo die God die Vader is een wese met een persoon nie. Daarom kan God in sy eie uniekheid in verhouding staan met homself, vry van ons en absoluut compleet in homself. Daarin sê ek, het self ook as gevolg van godsdienstige inspraak die funksies van God verwar met die drie eenheid. Wel, daar is verskillende funksies in die drie eenheid van God. Die Heilige Gees het 'n sekere werking, die Seun het 'n sekere werking en die Vader het 'n sekere werking. Maar jy kan nie sê dat daar is 'n minderheid in die verwantskap van God as gevolg van hulle funksies nie. Jy kan nie sê die Seun is minder as gevolg van die feit dat hy net 'n different function het nie. Dit werk nie so nie. Die Seun het in sy eie bestaan 'n funksie wat hy gekies het van die begin van die skepping af.
in eternity with the Father. Dis wat Jesus voorbid in Johannes 17 ook. Say that he may receive the glory that I had with you before the world began. Johannes 8, Johannes 10. Die Jode verstaan het toe Jesus sê, before Abraham was, I am. En hulle soek klippe om te stenig, want hulle sê, you man, make yourself equal with God. En as jy na die Griekse woord gaan kyk daar, praat het spesifiek dat Jesus homself een maak in kwaliteit en kwantiteit met God. Gaan kyk bietjie in jou Griekse konkordansie en jou G, whatever it is. Jy sal sien dat Jesus, die woord Aison in die skriffie, praat van Jesus in sy wese as een en as God. Dan het jy ook gesê, ek het ook self baie funksies, pa, egnoot, seun, broer, skoonpa, direkteur, en so gaan die lys aan, maar ek is steeds een persoon. Dit is moralisme. Dis nie wat die drie eenheid glo nie. Dit is nie wat ons glo oor die wese van Jesus Christus nie. Ons glo nie in moralisme nie. Dit is een van die eerste kerk sektes, heresies, is dat hulle geglo het, Jesus het drie, of die God het drie maskers gedra. Die masker van die Seun, die masker van die Heilige Gees, die masker van God die Vader. Dit is nie wat ons glo nie. En dit is definitief wat ons glo as ons praat van die hypostaties of die hypostatic union van Christus nie. Ons sê nie Christus het net eenvoudig different funksies nie. Ons sê Christus was by homself God gewees. Ek wil net gou hierop sê, dis baie duidelik dat God nie 'n mensekind is dat hy kan lieg of 'n mensekind dat hy homself kan bekeer nie. In die tuin van Getsemane het Jesus homself bekeer, het sy denke vernuwe. God, Jesus Christus is nie God nie, ons glo nie dit nie. Ons glo daar is net een God wat homself deur sy seuns uitdruk waarvan Jesus Christus die eerste seun was. Ja, dankie Zander. Jy weet, as ons kyk na jou argumente, is dit presies dieselfde as Jehovah getuies, die Mormone en die Moslems. Weet jy, ek wil net sê, as jy kyk na die versie wat jy genoem het in Numeri 23 vers 19, dan sien ons duidelik dit verwys na die sekerheid van God se beloftes, nie na die anatomie van sy essensiële natuur nie. Ek wil ook vir jou sê, gaan lees 1 Samuel 15 vers 29 en daarop by Hosea 11 vers 9. Jy weet, jy sê goed soos, ja, Jesus het homself bekeer in die tuin van Eden en homself gelyk gemaak aan die wil van God. Jesus het regtig besef wat met hom gaan gebeur. En weet jy wat is interessant? As ons kyk na die woord en na Exodus 32 vers 4, Joda 3 vers 10, Genesis 6 vers 6, het God die Vader sy gedagtes verander en homself ook bekeer. So, dan volgens jou eie definisie van dat Jesus nie kan God wees nie, dan kan ons ook sien dat die God die Vader nie God was nie. Jy weet, so dit maak net nie sin nie. Dit is nie 'n goeie argument om te gebruik van ons kom by die wese van Jesus Christus nie. Baie dankie weer eens dat julle saam met my gekyk het. Ek wil ook net sê dat, jy weet, ek doen nie hierdie klip om 'n persoon af te breek nie. En ek wil soos Zander sê, ons vat nie instansie of 'n kerk aan nie. Ons vat teologie aan. Maar ek wil ook net sê dat in Johannes 6 vers 29 sê Jesus die volgende. Hy sê, Jesus antwoord en sê vir hulle, dit is die werk van God. Die werk van God is nie om Christus gevormig te maak dit in ons lewens nie. Dit is nie net om ons Christusse te maak of een met Jesus as ons ouer broer nie. Dit is die werk van God, sê Jesus in vers 29 van hoofstuk 6. Hy sê, dit is die werk van God, dat julle in hom glo wat hy gestuur het. Jy sien, Jesus praat met ons in hoofstuk 8 van dieselfde boek en hy sê in vers 23, hy sê vir die Jode en hy sê vir hulle, julle is van benede, ek is van bo, julle is uit die wêreld, ek is uit hierdie wêreld, ek is nie uit hierdie wêreld nie. Ek het dan vir julle gesê dat julle in julle sondes sal sterwe, want as julle nie glo dat ek is nie, sal julle in julle sondes sterwe. Wat sê Jesus? Interessant genoeg, daai versie verwys na die Ou Testament naam van God, waar God homself geopenbaar het aan Moses, en hy sê vir Moses, toe Moses hom sê, wie moet ek sê het my gestuur, toe sê God, vir hom, Anehu, I am that I am. Interessant, hierdie skrifie verwys, waar Jesus na homself verwys, as die Ego Ami, en die Griekse Septuagint van die Ou Testament, praat het van God in hy skrifdeel, as God die Vader sê vir Moses, Ego Ami, en Jesus sê in Johannes 8 vers 23 en 24, praat en hy sê, Ego Ami, unless you believe, that ego ame, that I am he, you'll die in your sin. So dit is baie belangrik om te weet,
wat jy glo oor Jesus. Laat ek ook sê, dat Jesus is waardig vir ons aanbidding, nie omdat hy verhewe mens is, of amper sê, hy intermediary tussen ons en God is nie. Nee, Jesus is God, en hy wys ons dat die enigste weg na die Vader is deur hom. Dis wat die ou kerkvaders geleer het, dis wat kerkgeskiedenis ons geleer het, en dis wat die woord van God vir ons beklemtoon. Ek los julle met daai gedagtes. Wees geseend in Jesus naam. Asseblief stuur vir my 'n e-pos. My naam is rudolfboshoff@gmail.com. As jy enige vrae het en as jy enigiets wil weet, wees geseend.